En vandag het ons vir Dr Cronje by ons. Hallo Stefan. Dr Cronje is 'n algemene praktisyn wat gespesialiseerd is in vlieëniers, duikers, suurstofterapie en beroepsgesondheid. En hy gaan ons vandag so 'n bietjie meer kom vertel oor alles wat vlieëniers en duikers moet weet. So Dr Cronje, ek gaan sommer wegval met die eerste vraagie. Wat is dokter se grootste uitdaging in optometrie as dit kom by beroepsgesondheid vir lugvaarte, duik en dronevlieëniers? Ja, die groot dilemma is, dis natuurlik 'n visie is maar net een aspek van 'n persoon se geskiktheid om sy beroep te beoefen. So ons praat hier oorkoepelend oor die fitness for the job, geskiktheid vir die beroep. Met ander woorde, het die persoon die intrinsieke of die vermoëns om van sy taak te kwelt, of wat is die regte idioom, in elk geval om dit met die nodige sorgvuldigheid te kan doen en met veiligheid vir die publiek. Nou, daar is verskillende standaarde wat beïnvloed word afhangende van die risiko. Byvoorbeeld as jy ergens in die Karoo landopmetings doen met 'n drone wat 25 kg weeg, maak dit waarskynlik nie saak of die dag gaan gerook het die vorige aand nie. Maar as jy 'n lugredery vlieënier is, dan moet jy baie skerp oë hê, 'n baie skerp verstand. Jy mag glad nie moeg wees nie, wat 'n groot probleem is, en veral goed kan sien. En goed kan sien is natuurlik wat jy nou spesifiek oor vra, en daarmee is, soos jy weet, het jy 'n baie wye veld, wat bestaan uit hoe skerp hulle kan sien, kan hulle kontras goed onderskei, soos om byvoorbeeld 'n ander vliegtuig in die wolke te kan sien, sodat hulle nie in die lug bots nie. Hulle moet die vermoë hê om in kleur die verskillende alarmliggies te kan sien, die elektroniese paneel te kan interpreteer, die radar te kan interpreteer. En jy weet, in die ou dae was alles wit en swart, toe word dinge kleur, en tradisioneel was alles wit en groen en rooi, en toe uiteindelik verander hulle dit na cyan en bruin vir sekere goed, maar die alarmliggies is nog steeds rooi en groen, jy weet. So daar is maar nog steeds 'n uitdaging om daardie komponent aan te spreek. En ek dink 'n mens druk meer en meer die soos tegnologie verbeter, die moontlikheid om mense om dit te kan laat werk. Maar die regulasies het nog nie heeltemal bygekom nie, omdat hulle internasionaal gesinkroniseer moet wees. Want jy vlieg nie net om jou eie huis nie, jy vlieg in ander lande en oor ander mense se erwe, en jy wil natuurlik dit ook veilig kan doen. So, in kort om jou vraag te antwoord, die grootste uitdaging is uiteindelik om vas te stel, kan hierdie persoon, of hy dit nou vir plesier of vir sy werk doen, kan hy dit met redelike veiligheid beoefen. Goed, en dokter het nou so vinnig genoem oor kleurvisie. Hoekom is dit so belangrik vir vlieëniers? Wel, weer eens, omdat die meeste van die instrumentasie in 'n mate op kleur aangewese is, of kleurgebruik, of kleurkontraste gebruik, is die feit dat 'n persoon nie noodwendig normale kleurvisie het nie, en dit is natuurlik 'n relatiewe term, want ons gebruik nou maar die gewone Ishihara siftingstegniek om te bepaal, val hulle binne in daardie kriteria. As hulle dit wel doen, dan is die ondervinding nou maar oor die afgelope 100 jaar, want ons lugmag is die tweede oudste in die wêreld. Baie min mense weet dit. Maar in elk geval, so baie van die dinge het met verloop van tyd net eenvoudig standaarde geword wat die toets van tyd deurstaan het. Die dilemma is wanneer 'n persoon afwyk van daardie standaard. En dan moet jy bepaal hoe ver wyk hulle af en beïnvloed dit uiteindelik hulle veiligheidsfunksie. En gaan hulle dan nog steeds byvoorbeeld
die paneel reg kan lees, die alarmliggies reg kan interpreteer, en gaan hulle landingsliggies se syne, wat ook kleur gekodeer is, reg interpreteer. Maak sin. Nou, vir toekomstige vlieëniers, indien hulle graag wil kom vir die toetsing, is daar enige toetse wat hulle vooraf kan doen om dalk hulle self te sif, voordat hulle dokter se praktyk besoek? Wel, ek dink, ek gaan by die eenvoudigste begin. Die eerste sou wees, indien 'n persoon met die optimale korreksie wat jy vir hulle kan gee, of dit nou met behulp van brille is, of selfs met chirurgie, indien hulle visie slegter is as 6/9, nee, dan gaan hulle nie vir 'n lewe kan vlieg nie. Met ander woorde, hulle gaan nie kommersieel kan vlieg nie. Hulle moet ten minste 6/6 visie, met ander woorde op 6 meter sien wat 'n normale persoon op 6 meter behoort te kan sien. As hulle dit nie kan doen nie, gaan hulle nie kan werk nie. Al is hulle lief daarvoor. Maar tot en met 6/9 hoef hulle nie korreksie te dra nie. En as hulle kan korrigeer tot 6/9, kan hulle nog steeds vir die plesier vlieg, maar net nie as 'n werk nie. Goed. Okay, en ek en dokter het vroeër vandag ook so 'n bietjie gesels oor die optiese opsies vir vlieëniers. Ja. Wat ons lekker gesels het oor multifokale brille wat spesifiek ontwerp is vir vlieëniers om op 'n intermediêre afstand in die kajuit bo hulle te kan sien en ook naby hulle te kan sien. Maar met dit gesê op die kleurvisie onderwerp, is kleurkontaklense of kontaklense wat die kontras van kleure verbeter toegelaat vir vlieëniers? Ek dink almal hou hulle asem op, want uiteindelik, ek ken nou onder andere 'n vrou, 'n vriendin, wat kleurblind is, wat baie ongewoon is, want dis meestal mans wat kleurvisie probleme het, en die individu het op 'n stadium hierdie kleurkorrigerende brille gekry. En sy het vir 'n uur langs 'n skildery gesit wat vir 20 jaar in hulle huis gehang het, en sy het vir 'n uur lank gehuil, want vir die eerste keer in haar lewe kon sy rooi sien. Wow. Sy het altyd gedink oranje en rooi is dieselfde ding. So ons weet dat daar die moontlikheid is, die dilemma is, dit is nog nie in alle kontekste, alle lande, met inbegrip van die regulasies, met inbegrip van verskillende lande se interpretasie, met die funksionaliteit van die brille of die kontaklense, uiteindelik die gerusstelling dat dit optimaal sal funksioneer binne in die vliegomgewing. Byvoorbeeld, sê nou maar is 'n kontaklens en die persoon kry skielik 'n oog wat krap. Haal hy sy lens uit, nou skielik is hy weer kleurblind. Jy weet, so dinge is nie altyd so maklik as wat 'n mens sou dink nie, of so ooglopend soos wat 'n mens sou dink nie. En daarom byvoorbeeld, al dra 'n persoon paal kontaklense, moet hy altyd 'n spaar stel harde lense hê vir daardie juiste rede. En is die opsie daar vir hulle om 'n ekstra stel bril ook te hê, indien hulle 'n kontaklensdraer is? Dis 'n vereiste. Dis 'n vereiste. Dis 'n vereiste vir presies daardie rede. Okay. Maar weer eens om terug te kom na die kleurkorreksie aspek, dis nou nog net nie deurgetrap nie. Ek weet nie hoe ver ons daarmee is nie, ons weet nie uiteindelik wat die uitsprake gaan wees nie. Daar's Hooggeregshof sake in Nieu-Seeland en ander lande wat hierdie hele ding aanspreek. So ons hou almal ons asem op, want dit sal die wêreld vir baie mense, jy weet, 'n baie groter plek maak, en natuurlik vir hulle baie meer bevrediging gee, want hulle kan skielik, dis vir hulle 'n ander wêreld waarin hulle lewe. En dit was vir my verstommend om byvoorbeeld in die individu te sien wat se verskil dit gemaak het. Okay. Dokter, en ek het ook vroeër vandag gelees dat vir vlieëniers is slegs enkelvisie op die oomblik aanvaarbaar. In Suid-Afrika. In Suid-Afrika. Ja. Kan dokter dalk bietjie meer uitbrei daaroor? Ja, dit is soos baie dinge, maar hulle loop neem.
ontstaan hierdie dinge dikwels uit 'n individuele geval. En in hierdie geval, soos ek die storie verstaan, was daar 'n militêre vlieënier wat enkelvisie gehad het. En uiteindelik het die individu deur verloop van, kom ons noem dit nou maar, of rangdwang of ander metodes by die punt gekom waar hulle hom toegelaat het om te kon vlieg. En hy het vir hulle gesê, wel, ek het nog nooit 'n karongeluk gehad nie, en. En uiteindelik het hulle gesê, wel, ons kan nie regtig meer hierdie persoon weerhou daarvan om te kan vlieg nie. Hy het gevlieg, veilig gevlieg, en van daardie dag af in Suid-Afrika as enigste land in die wêreld kan jy met 'n enkel oog vlieg. Maar daar's nog steeds vereistes en hulle kyk maar, jy weet hoe jou outsurance lyk, om te sien of jy goed aangepas is met die oog. En daar's 'n tyd wat jy met een oog moes kon aanpas. Wat verstommend is dat mense met enkel oë dieptepersepsie kan aanleer deur die manier wat hulle skaduwees interpreteer. So, daar's soveel substitusie aspekte van onder andere monokulariteit, dat ons nie altyd die grense weet nie. En ons is voortdurend besig om daardie grense te druk. Jy weet, lugvaart het begin in 'n militêre tipe situasie. En daar was dit eintlik baie maklik om te sê, perfekte kandidate alleenlik. Met ander woorde, as jy nie absoluut in alles 100% was nie, is jy uitgegooi. Maar met ter tyd en met verloop van tyd, en veral in Amerika, waar menseregte, jy weet, ek wil sê amper oorboord gaan, is die standaarde gedruk deur die howe en individue en mense wat tog gevlieg het, dat baie van die dinge wat ons amper as heilige koeie beskou het, baie goed op die vuur beland het en uiteindelik burgers geword het. En die standaarde word deesdae aanvaar en hulle word internasionaal aanvaar. So ek dink optometrie is regtig 'n baie opwindende ding. En ek wil eintlik sommer jou uitnooi, indien jy nog nie daaraan gedink het nie. Die vliegmediese paneel het baie beslis insette van optometrie nodig. Met ander woorde, mense wat binne in die veld werk, weet wat die nuutste tegnologie is wat inkom, en uiteindelik dit voorstel aan die vliegmediese paneel. Ons het wel 'n oftalmoloog, maar optometrie is nie altyd noodwendig goed verteenwoordig nie. So, dit is miskien iets om aan te dink. Ja, en ek dink dit is wat die mediese industrie so lekker maak, is die netwerk wat mens vorm om saam hande te vat, en ek hoor definitief hoop in dokter se stem vir die ouens wat bietjie kleurblind is en dalk monokulêr is. Ja. So ek gaan dalk ons gesprek afsluit hierso, maar ek dink ons gaan definitief vir dokter Cronje terug hê om bietjie meer in diepte in te gaan in sekere van die beroepe, soos vlieëniers en duikers. Met dit moet julle asseblief ons YouTube kanaal dophou vir 'n opvolgvideo met dokter Cronje, en ek sê vir dokter baie dankie. Baie dankie, Stefanie.